Vanoggend gaan ons gesels oor 'n tema wat ons sien hier uit die boek van Rut. Rut is 'n klein boekie, hy het net 85 verse. So as jy nou wil iewers 'n boek in die Bybel deurlees, hy is een van die wat jy kan lees. So hier is 'n kosbare boek en ons gaan vanoggend hieroor leer oor 'n tema wat ons sien reg deur die boek. Het gaan nie eintlik oor Naomi of Rut of selfs oor Boas nie, maar oor God wat werk. God wat in die agtergrond werk, soos ons verlede week gesê het, en hoe hy ons kan beweeg van bitter na beter. Van bitter na beter. Rut, die boekie Rut is vir ons kosbaar. Ons lees heelwat hierin en ons lees heelwat daaruit. In 'n neutedop sien ons hierdie gedeelte, jou Bybelstudie gedeeltes wat die selgroepe kan saam bespreek. Vat hom so kortliks net so saam. Rut het net 4 hoofstukke en was hoofsaaklik bekend daarvoor dat sy was buitekant die Israelitiese volk en sy deel geraak van die stamboom van Jesus Christus. Maar nou wil ek jou vra om nie met 'n oor te luister van jy weet wat gaan gebeur nie. Ons doen dit baie keer met die skrif, ons weet wat gaan gebeur, ons skakel ons af op pad soontoe. Ek wil jou vra om vanoggend te luister asof dit die heel eerste keer is wat jy dit hoor. Is jy reg? God werk in gewone gebeure, hy werk in gewone verhoudings en hy werk in gewone mense. Net 3 goedjies vanoggend wat ek met jou wil deel voordat ons by die toepassing gedeelte uitkom. En ons begin by punt 1, God werk in gewone gebeure.